Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na Job 38 tot 40 en ons kyk na God se wysheid en hoe hy altyd in beheer is. Ons kernvers vandag is Job 38 vers 4. Waar was jy toe ek die aarde se fondamente gelê het? Maats, na al Job se pyn en vrae, het hy begin roep: Here, hoekom? Ek verstaan nie. En toe verskyn God, nie as 'n sagte stemmetjie nie, maar in 'n stormwind. Hy praat met Job en vra vir hom vrae soos: Job, waar was jy toe ek die aarde gemaak het? Kan jy die sterre tel of die weer beheer? Weet jy wie sorg dat die diere kos kry? En net daar besef Job, hy is maar net 'n mens en God is die skepper van alles. Hy wat Job is, kan nie alles verstaan nie, maar hy kan op God vertrou. Wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God se wysheid groter is as ons vra. Ons sien net 'n klein deeltjie van die prentjie, terwyl God die hele prent sien. Tweedens, God beheer die skepping. As hy vir die sterre, die diere en die oseane sorg, hoeveel meer sal hy nie vir ons sorg nie? En laastens, dit is reg om vrae te vra, maar ons moet onthou, God weet die antwoorde. Ons verstaan nie altyd die hoekom nie, maar ons kan altyd vertrou dat God weet wat hy doen. Dink bietjie hieroor na. Wat dink jy beteken dit dat God in beheer is? Het jy al gevoel jy het vrae waarvoor jy geen antwoorde kry nie? Hoe kan ons steeds God vertrou, al verstaan ons nie alles nie? Maats, God vra nie van ons om alles te verstaan nie. Hy vra dat ons hom sal vertrou, want hy is groter as ons vra en sy liefde hou nooit op nie. Tot volgende keer. Totsiens!